1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26. Dis die instelling van die nagmaal. Môre vier ons miljoene Christene reg oor die wêreld. Op Goeie Vrydag vier ons nagmaal saam, gebruik ons saam nagmaal. In herinnering aan dit wat Christus vir ons beteken en gedoen het aan die kruis, sy liggaam wat vir ons sterf, sy bloed wat vir ons vloei. Ons word herinner aan Christus wat die straf vir ons sonde op hom neem. Vers 26. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Ons word herinner aan wie hy is, wat hy gedoen het, sy bloed, sy liggaam, wat vir ons gebreek is. Kom ons dank die Here net vandag vir wat hy gedoen het. Kom ons gaan net op ons knieë en ons bely ons sonde en sê, Here, hier is ons. Vergewe ons en dra ons. En dankie vir dit wat U doen, wat U gedoen het. En dan môre as ons saam nagmaal vier, dan sê ons dankie, Here. Dankie vir wat U doen. Nou, op hierdie oomblik, in ons lewe hier waar ons nou is. Kom ons bid vir die wat nog nie daardie voorreg het om aan die tafel van Christus te kan sit nie.